2 Petrus, vanmôre dag 23. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Ons lees vanmôre in 2 Petrus 3 vers 11. Ons kom nou nader aan die einde van 2 Petrus en hy skryf hier in vers 11: aangesien alles om ons so gaan wegbrand, moet julle leefstyl soveel meer aan God toegewy wees en moet julle naby aan hom lewe. Vanmôre wil ek sê, hierdie teks sê vir my, soek God. As alles waarna ons materieel streef uiteindelik gaan verbrand, wat moet dan ons prioriteit wees? Rabbi Chaim Herzog, 'n prominente geleerde en liefhebber van die Torah, woon in die ou gedeelte van Jerusalem, in 'n klein woonstel wat slegs 'n stoel, lesenaar en bed bevat. "Rabbi, is dit jou huis?" vra 'n dame van New York wat vir hom kom kuier het. "Ja," antwoord die rabbi. "Wel, waar is jou meubels?" Die rabbi het na hierdie ryk Amerikaanse dame gekyk en gesê, "Waar is jou meubels?" "Ek het nie my meubels gebring nie," het sy gesê, "ek reis net." "Ah," het die rabbi geglimlag, "so reis ek ook net." Die boodskap van die skrif, van kant tot kant, is dat ons net pelgrims en bywoners hier op aarde is. Ja, God kan ons seën met motors en huise, maar ons moet hulle nie hoër prioriteite maak nie, want hulle gaan net brand, vergaan en oplos. Hou jou oë op die groot prentjie, sê Petrus. Soek die komende dag van God. Mag die Here ons help om elke dag in ons lewe ons oë op hom te hou. Dis al wat saak maak. Die Here seën jou in hierdie dag. Amen.